need you more. More than yesterday, I need you, Lord. More than words can say, I need you more than ever before. I need you, more than words.
aanbid hom 'n oomblik daar waar hy staan. Kom ons aanbid hom want hy is God. Kom ons aanbid hom want hy is koning. Hy is werd om geloof, geëer en geprys te word. Sê amen. Kom ons gee eer aan die Here vanmôre. Prys die Lord. Kom ons gee hom eer. Halleluja. Halleluja. Prys die Lord. Prys die Lord. Prys die Lord. Amen. U kan u sitplek neem vanmôre. Prys sy soete naam, prys sy naam. Ek weet nie van u nie, maar dit is lekker om die Here te dien. Sê amen. Vir die wat dit lekker is, kom ons waai so 'n bietjie. Prys die Lord. Vir die wat dit nie lekker is nie, dit gaan nou lekker raak. Geen net kans. Amen. Dan sal ons die ander klomp laat waai en dit geniet. Prys sy soete naam. Verskoon dat die live so 'n bietjie anders is vanmôre, die wat live ingeskakel is, soos jy sien hier, loop Karel met die foon rond, vanmôre toe gooi ons stelsel ons uit, en hy skielik aanvaar nie, die Facebook live nie, so verskoon, die bietjie beweeg wat hy is, amen, maar dis 'n woord wat moet uitgaan, en hy sal uitgaan, sê amen, praise the Lord, ek het dit nou paar maal in my lewe al beleef, as daar belangrike woord is, skielik sukkel jy met 'n paar van hierdie tegnologie goed. Die tegnologie sal God nooit keer nie. Niks sal God keer nie, sê amen. Nou ek wil vanmôre vir u sê, kry gereed. Vra vir een langs jou, is jy gereed? Hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding. Prys sy soete naam. Ek is ook dankbaar om terug te wees. Ons was so 'n bietjie weg gewees, 'n paar draaie gery, 'n paar dinge moes doen, maar ook bietjie gerus wat nodig is. Ja. Nou waarvoor rus die pastoor dan? Hy werk dan net 4 ure 'n maand. Kom werk saam met my 4 ure. Amen. Praise the Lord. Skielik daar's regtig mense wat dit vir ons sê, jy werk net 4 ure 'n maand, waarvoor rus jy? Ek weet nie om wat se kerk is hy nie. Maar kom maak 'n draai by ons. Ons rus 4 ure 'n maand. Amen. Amen. Sê amen. Laat dit daarom klink of die gemeente saamstem. Amen. Mense, ek wil graag vir u woord bring, iets wat die Here op my hart gelê het, 'n geweldige mooi skrif uit die woord van die Here. En hierdie is die tema ook van my boodskap wat sê 'n lewendige hond is beter as 'n dooie leeu. 'n Lewendige hond is beter as 'n dooie leeu. Amen. Kom ons kyk bietjie wat sê Prediker 9 vers 4. Hy sê want solank as iemand by al die lewendes behoort, is daar hoop. Want 'n lewendige hond is beter as 'n dooie leeu. Het jy geweet dit staan in die Bybel? Nou dis so 'n mooi gedeelte. Nou wil ek bietjie verder gaan. Ek wil vir julle alles skrif lees en dan gaan jy so begin agterkom wat die boodskap wat die Here my gegee het. Hy sê Matteus 15 vers 26. Maar hy antwoord en sê, dis nou Jesus, dis nie mooi om die brood van die kinders te neem en het vir die hondjies te gooi nie. Dis waar die vrou kom vra het, Here gee vir ons die, doen vir ons daai, doen dit vir my kinders, maar dis 'n heidense vrou. En omdat sy 'n heidense vrou was, en Jesus se aardse bediening was gewees vir Israel, nog nie vir ons nie, dalk skok ek nou 'n paar, daar's 'n paar wat dit gemis het. Jesus se aardse bediening was nie vir heidene nie. Dit was vir die Jode en vir Israel. Toe hy sterf, toe bring hy ons in die genade in. Amen. U wat dit nog nie verstaan nie, gesels gerus met my, laat ek u mooi leer. Amen. So op sy aardse bediening kom hierdie heidense vrou nader, wat nou nie deel van hierdie magtige Israel is en die Jode en God se volk nie. En sy sê, Here help my. En hy sê, ek kan mos nou nie die brood van die kinders, wat Israel daai stadium was, vir die honde gooi nie. Het jy al daai skrif gelees? Maak hy nou vir jy sin? Nou, as ons gaan kyk in die woord van die Here, in die, veral in die Ou Testament en tot en met Jesus se aardse bediening, was die heidene vergelyk met honde, ons was onreine volk. God gesoek, maar ver van God af, ons kon nie naby kom nie. God se volk was die Jode, dit was Israel, dit was die nageslag van Abraham. En dit was veral onder die Jode. En vir die Jode was daar hierdie belofte, want hulle is hierdie unieke priesterdom van God gewees. Hulle is hierdie leeu's in hierdie storie, hierdie leeu's in hierdie vers, wat sê hierdie leeu wat staan, want hulle is uitverkies, hulle is uitverkore, hulle is bo die res, skrifgeleerdes, fariseërs, groot manaar, myn van die manaar leeu.
met die stem wat praat en allemaal moet luister. Maar er kom een dag en een tijd, wat die koning van alle konings besef, dat hier die machtige leeuw is eindelijk dood. En ek wil vanmorgen met die praat oor hierdie gedeelte uit iets wat God aan my geopenbaar het, is dat die leeuw is dood en een levendige hond is beter as een dode leeuw. Toe Jezus aan die kruis kom sterf van Golgotha, toe sê hy, ek neem jou wat ver is, neem ek aan. Jij wat niet kind was nie, kry aanneming tot kind. Jij wat niet bruid is nie, jy kry aanneming. Jij wat ver is, kom nader en hy gee genade aan die heidene wat jy en ek is, die hond in hierdie verhaal. Amen. Skielik gee hy lewe aan die hond. En die vers sê dit mooi, een levende hond is beter as een dode leeuw. En ek wil hê moet vanmorgen baie mooi verstaan dat die oomblik toe Jezus kom en aan die kruis vir ons geregtigheid bewerkstellig, laat ons aanneming tot kind kry, toe wek hy die hond op en hy sê, nou word jy my vriend en jy stap saam met my. Daar is een lied wat sê, wat se vriend het ons in Jezus. Amen. En ek wil vandag vir jou sê, jy voel jy is nie goed genoeg nie, want jy is nie Israel nie, of jy is nie die Jode nie, of jy is nie een van die Bybelse figure nie. Ek wil vandag vir jou sê, een dooie leeuw beteken niks vir God nie, een kerklike wettiese mens beteken niks vir God nie, een traditionele mens beteken niks vir God nie, maar een hond wat opstaan, wat sê ek wil leef vir my koning, hy beteken iets vir God, sê amen. As jy vanmorgen opstaan en sê, Here, gebruik my, ek is maar net een hoentjie, maar ek is gewillig om vir jy te werk, wil ek vir jou sê, gaan God jou seën, sê amen. Glooi dit. Oeh, jy is so vrolijk en opgewonde. Geef ek die Here eer vir een oomblik. Halleluja. Raak ontslaaf van die dooie leeuws tussen julle. Mense om te gaan op my traditie, en my bloedlijn, en my volk wat ek is, en denk ek is uitverkore vir God, is vanmorgen een dooie leeuw. Maar om vanmorgen te kom en sê, deur die genade van die Here word ek gered. Deur die genade kry ek kunskap, en ek ontvang dit slechts deur genade, nie deur my werke nie. Wil ek vanmorgen vir jou sê, is God bezig om vir my volk op te tel. Ek het vanmorgen vir jou woord en ek is so opgewonde oor hierdie gedachte van hier die levende hondjie wat meer werd is as 'n dooie leeuw. Ek het lank gebegeer en gedink, Here, ek wens so, ek was ook in die Bybelse tyd, ek wens ek kon saam met Jesus wandel, ek wens ek kon die en ek wens ek kon daai. Ek wil vir jou sê, daar is nie 'n beter tyd om te lewe as nou nie, want jy leef in die genade dispensatie, jy leef in die genade tydperk van die Here, gee om eer vanmorgen, jy leef onder genade, jy leef onder guns vanmorgen. Ons is vanmorgen gunsgenote van die Here. Hy het vir u en vir my die prijs betaal aan Golgotha, sodat hy die titel van heiden kan wegneem. En omdat hy dit weggeneem het en gesê het, ek gee vir jou kunskap, toe rig hy vir my nuwe volk op. Woo, glory to God! En hy rig hierdie hondjie op. En hy sê dat hierdie hondjie gaan vir my meer werd wees as hierdie dooie leeuws. Ek wil vandag vir u sê, al soveel mense wat weghardloop, maar hulle weet nog nie, hy is bezig met dooie leeuws nie. Hy dink hierdie ander is so heilig, hierdie ander is so reg. En die hartseerse ding vir my is, en skies, ek praat baie daarteen, ek weet, is allemaal wat terug duivel na die dooie leeuws toe. Is allemaal wat wil teruggaan na die Joodse tradities toe. Allemaal wat wil teruggaan na die wettiese bediening toe. Jy kan nie laat gaan, jy kan mos nou nie die genade verruil vir wettiese bediening nie. Amen. Jy kan ons nou nie hierdie levendige hondjie gaan ruil vir 'n dooie leeuw nie, want hy lyk reg, maar hy het 'n stinkreek by hom. Daar is geen krag in die wet nie. Die krag is in Jesus Christus. Die krag is in die vervulling van die wet wat aan die kruis was, sê amen. Ek wil vanmorgen vir u sê, volk van die Here, 2022 is die jaar van die kinders van die Here. Hoor vanmorgen wat ek u sê, 2022 is die jaar van die kinders van die Here. God het my gewys, hy gaan homself aan die kerk openbaar soos nooit van tevore nie. Hy gaan profete optel wat sê, so sê die Here, mense gaan hande op siekes lê, hulle gaan gesond word. Julle sal hoor en julle sal weer dat God het sy kerk raak gesien in 2022. Hoor vanmorgen, kry jou gereed.
kry jou gereed, kry klaar met dit wat dood is, en kom by die lewe in Christus Jesus. Moenie jouself minag nie, want God het 'n roeping in jou lewe. God het jou geroep, jy is die kop en nie die stert nie. Jy is vanmôre 'n koningsseun en 'n koningdogter, en God wil jou gebruik, maar jy minag jouself, want jy vergelyk jou met 'n klomp dooie leeu's. Ek wil vir jou sê, iemand wat gewillig is, is meer werd vir God, as iemand wat geskik is, en nie gewillig is nie. Kom ons sê dit weer stadig. Iemand wat gewillig is, of bereidwillig is, en dalk onbekwaam is, is meer werd vir die Here, as iemand wat bekwaam is, en onwillig is. As jy vanmôre sê, Here, hier is ek, ek sal dit doen, Here, ek is hier, ek meld aan vanmôre, wil ek vir jou sê, gaan God jou magtig gebruik, sê amen. So 'n bietjie vraai met so 'n bietjie waai, wie's gewillig, en sê, Here, gebruik my. Here, gebruik my, en hierdie jaar is die jaar van my, want ek is 'n kind van die Here. Vanmôre wil ek vir jou sê, dit gaan ook nie net die jaar wees van die kinders van die Here nie, dit gaan die jaar wees van die aktiewe kinders van die Here. Hoor mooi, die jaar vir die aktiewe kinders van die Here. Ons moet aktief raak vir die Here. God is moeg vir 'n kerk wat op sy lauwere sit en dink sy saligheid is gekoop omdat hy in die diens sit. Ek het nie gesê en ek sê dit weer, jy is geroep vir 'n doel en nie vir 'n stoel. As jy jou boude wil heel te sit, is soos die ouens wat werk soek in sy rusbank af voor die TV, jy gaan nie werk kry nie. Eina, jy sê, prediker is baie regheid. Weet jy wat, is omdat al die ander predikers moet ophou nonsens praat en die waarheid praat, dan gaan die volk vorentoe gaan. Eina, mense moet ophou gepaai word in hulle nonsens en hoor, kom ons beweeg vorentoe, kinders van die Here. As ek nou hier die hangkas weer borskas wil maak, kan ek nie verby die gym ry nie. Ek moet ingaan. Ek moet sweet om daar te kom. Ek moet saamwerk om daar te kom. Is dit so? Of werk met julle anders? Vandag sien ek die hele Facebook is vol pille. Hou jy van 'n pilletjie of hou jy van koffie en word jy maar? Dis hoekom almal so maar is, nê? Ek sê nou vir jou, jy moet dissipline hê om maar te word. Jy moet dissipline hê om geoefen te word. Jy moet dissipline hê om suksesvol te wees. Amen. Dissipline is baie baie belangrik, selfs in die godsaligheid. Ek wil vir jou sê, daar's niks dinge so mooi, soos 'n hondjie wat goed geleer is, wat dissipline kry nie. Ek het so Steffi gehad, ek was baie lief vir hom, Usatara. Nou daai hond van my, het ek geleer, ek sê sit, dan sit hy. Ek vra nie en ons wonder nie en ons onderhandel nie daaroor nie. As ek sê sit, dan sit hy. Dan sê ek lê, dan vat ek daai bultonkie, ek vryf hom so aan sy neus. Sit ek om neer en sê ek nee. Dan kan ek 'n draaitjie gaan loop, die spoegtoue hang. Maar hy sal nie eet totdat ek nie vir hom sê eet nie, want daar's dissipline in die hond geleer. En ek het daai hond geleer, hy eet net wanneer ek sê hy eet, anders eet hy nie. My dogtertjie was klein op daai stadium, vroeg in die laerskool, en die hond eet, ons hoor iets, sy is besig met die hande in die hond se kos. Die hond het net gaan lê en gewag tot hy weer die opdrag kry, mag verder eet. 'n Ongedissiplineerde hond het die kind doodgebyt. Eina, hoeveel kinders van die Here is doodgebyt as gevolg van ongedissiplineerde Christene? Eina, hier prediker, jy praat nou hard. So kom die wêreld vol getalle sit van mense wat seer gekry, die kerk het my seer gemaak. Die kerk het jou nie seer gemaak nie, ek beloof vir jou, hierdie stene spring nie rond nie. Iemand in die kerk het jou seer gemaak wat ongedissiplineerd is. Eina, maar 'n gedissiplineerde hond, hy is oulik. By geleentheid besluit die hondjie, ek weet nie wat gebeur, ons is bietjie weg en die hondjie hardloop bietjie rond. Ons het op 'n plaas gebei, ek moet by sê. En ons het nie 'n regte heining gehad nie. Ons het so 'n vier drade gehad wat so bietjie elektrisiteit opgehaat het wat ook nie vreeslik gehelp het nie. En dit is in deel van die wildtuin gewees. So ons het een môre hierdie leeu's 'n kudu plat getrek op ons grasperk. So dis wild. Nou die honde kon ons ook nie net in die huis gelos het nie, so hulle het buite gebly en ek neem aan die hondjie wat saam met my Steffie was minder soet geweest, minder gedissiplineerd
En die hoentjie het gehardloop en toe die Steffie saam. Maar daarom net in die area waar ons geblei het, of in die wildsuise vaat. En ons bid en ons is bekommerd als, en op die einde, toe kry ek my hoentjie na een dag of twee se gesoek. En toe ons die hond kry, toe kon sê die mense vir my, maar ons weet nie wat aangaan nie, ons het vir die hond wou kos gee, maar hy wil nie eet nie. Want die hond is geleer om te eet, wanneer ek sê hy moet eet, en hy eet uit die regte hand uit. Ga na een liggie vir Fanny aan. As ons gaan ophou rubbish eet wat allemaal vir jou voer, en jy eet uit die regte hand uit, sal jy nooit gebrek lei nie, sê amen vanmorgen. Woe, ek weet nie van hier nie, maar ek is so bewust, die Heere is hier. Hy gaan vanmorgen een paar mooi goed oopmaak vir mense. Vra vir jou langs jou, is jy nog steeds in vir een ding? Vra hom saggies, wil jy loop? Dit moet jy saggies doen, maar laat ek het hoor, ek sê, wil jy loop? As die woord hard raak, verskoon ons jou, ek verstaan. Ek sê nou vir jou, ek is nie een people pleaser nie, ek is een God pleaser. Ek sal nooit slaan sonder self nie. Ek wil u help om suksesvol te wees. Ek help nie my kind om suksesvol te wees, deur om te voer en te gee, en ek leer om nie wat reg is nie. Ek is nie goed vir een hond, om hom net al die oorskie te gee, en vreet net, vreet jou al hoe dikker, maar ek help hom nie om gedisciplineerd te wees nie. Hy moet gedisciplineerd wees. Discipline is nodig vir sukses. En ek wil vandag vir jy sê, kinders van die Here, wil jy suksesvol wees in 2022? Wie wil suksesvol wees? Word gedisciplineerd. Kry discipline, want God het jou geroep vir discipline. Jesus Christus het homself moes disciplineer, om aarde toe te kom, om die kruis dood te stap, om in sy gesig gespieg te word, hy is God, mense, om geslaan te word, sy baard uitgeruk. Hy het geweet, hy moet die pad stap, as hy vir ons wil geregtigheid bewerkstellig. En hy het dit gedoen. Dis discipline. As ons een bykie sien dinge ontrief my, nee, die Here sal dit nie van my verwag nie. Eina, mense, ek wil vanmorgen vir jou sê, omdat God se uitverkore volk van ouds nie wou luister nie, omdat hulle nie die Messias erken het nie, omdat hulle hom nie verwag het soos hulle moes nie, daarom het hulle begin om 'n dooie leeu te word. Hulle is geroep deur God, God se plan vir hulle was so uniek, so groot, maar as gevolg van die ondissipline, het hulle God se plan gemis. En ek dank die Here vir hulle, ek is dankbaar vir sulke ongedisciplineerde Jode, want dit het die genade vir jou en my gebring. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus Christus het vir jou kom sterf en vir my kom sterf, sodat ons vir hom moet lewe. En as jy heeltyd jou moed wil verloor, en heeltyd wil opbou, en heeltyd wil opgee, en heeltyd wil gaan terugsit, en jy wil heeltyd jouself in 'n gat intrek, wil ek nou vir jou sê, dis nie wat God vir jou bedoel het nie. God het jou geroep om te lewe, en lewe in oorvloed te hê. Amen. God het jou geroep om te spreek woorde van lewe. Dis soos 'n tuinslang wat water gooi, en waar dit land moet het lewe bring. En het moet vrug dra. Maar ons moet vanmorgen sê, Here, help my, dat ek nie soos hierdie magtige leeu wil vertoon, wat nie asem het nie, wat daar dood neerlê nie, maar laat ek eerder dan my hoentjie sal wees. Maar laat ek wees, Jesus se beste vriend, wat hy kan gebruik, deur wie hy kan werk, deur wie hy kan praat, deur wie hy opdragte kan stuur. Ek wil vanmorgen gehoorsaam wees aan die stem van die Here. Ek vra u vanmorgen, gaan ons as volk van die Here God gehoorsaam wees in 2022? Gaan ons sê, Here, laat u wil geskied, nie my wil nie. Ons gaan nie meer bid, Here, gebruik my nie. Ons gaan nie net meer bid, Here, maak my minder nie. Ons gaan sê, Here, laat die volmaakte wil deur ons geskied en maak my nik sodat die alles kan wees. Ons wil net so 'n bietjie minder word. Dit help nie. Jy moet niks wees nie sodat jy dat die Here alles kan word. En dan moet jy ook vra, nie Here, gebruik my om te doen wat ek moet doen nie. En ongelukkig gaan ons en ons doen soos ons het wil doen. Die kerk se probleem het, ons het al die pad het gedoen soos die kerk het wou doen.
Dis tyd om het te doen soos wat Jesus het gedoen wil hê. Dis tyd om te doen wat die Here wil hê ons moet doen. Ek vra jy vandag, ek het vir jy eintlik 'n goeie boodskap. Hy het jou geroep en jy's vanmôre geroep om te lewe vir hom. Jy is geroep om te werk vir hom, jy is geroep om te kyk na hom, en hoe nader jy aan die Here kom en gaan luister en gaan kyk na wat hy sê, so namatig en jy groei in die Here. As ons werklik waar die Here dien soos wat ons hom moet dien, en werklik waar God se wil ten volle soek in ons lewens, sal jy nie gebrek ly nie. Kom ek sê dit weer stadig, as jy met my saamstem, as ek klaar sê die keer amen, of swyg weer. As jy werklik waar God se wil soek in jou lewe, nie na jy dit gedoen het nie, voordat jy het doen, sal jy nie gebrek ly in jou lewe nie. Hy sê, dis my wil dat het moet goed gaan met jou. Hy sê, die gedagtes wat ek gaan die hele koester, is gedagtes van seën en voorspoed, om vir jou hoopvolle toekomst te gee. Is geensins God se wil, dat jy moet krepeer van jou ellende nie. Geensins nie. Daar is geen skrif van dit nie. God wil hê dit moet goed gaan. Hey, nou sê 'n prosperity teacher. Ek wil vir jou sê, ek wil hê dit moet met jou goed gaan. So vat maar daai deel prosperity as jy wil. Maar ek gaan vir jou nog 'n ding sê, dit gaan nie goed gaan as jy nie gaan dissipline hê nie. Dit gaan nie goed gaan as jy nie gaan dit wat jy besluit deurvoer nie. Want daar word op 31 Desember baie dinge besluit. Al word 1 januari, oor al baie dinge afgelê wat besluit was. Party ouens sê, oor, dit was seker net bietjie die drank wat gepraat het. Ander ouens, ek weet nie hoe nie, maar ek wil vandag vir julle sê, hierdie jaar is die jaar van die Here. Hierdie jaar gaan God met mense ontmoet, soos nog nooit van tevore nie. Hoor vanmôre die woord van die Here. God gaan diensknegte en diensmaagde uitstuur in hierdie jaar in die arbeidsveld soos nooit van tevore nie. Die Here gaan mense optel en ore oopmaak om te hoor wat die Gees van God sê, wat sal sê, so sê die Here, soos nooit van tevore nie. Die Here gaan in hierdie jaar mense invul deur die Heilige Gees, soos min van tevore. Die Here gaan in hierdie jaar kom ontmoet met jou as jy vanmôre aanmeld en sê, hier is ek. Hier is ek, Here. Here, ek het gedink ek is nie goed genoeg nie. Ek het my lewe lank gehoor, ek is nie goed genoeg nie. My lewe lank gehoor by my pa, ek is nie goed genoeg nie. Ek wil vir jou sê, vergeet van wat jou aardse pa sê, luister na wat jou hemelse pa sê. Vrouwens, jy voel so onderdruk dalk in die huwelik wat jy is, of in die verhouding wat jy is, of in wat jy was, dat jy nou nog nie kan opstaan nie. Ek en my vrou sit en kuier, is het gestaan te vanoggend oor iets. En ons sê dat ons is argument op halwe nou R40. 5 jaar op school word jy geboelie. Dan word goed vir jou gesê. Jy glo dit vir die 40 jaar wat jy oud is. Hoe dom kan ons wees? As 35 suksesvolle jare, maar jy glo dit nie. Jy glo die 5 jaar wat negatieve goed op jou uitgegooi is. Hoeveel van u en ek sit vandag hier en ons glo die negativiteit as gevolg van wat dooie leeuws op ons gegooi het? Ons glo die negatiewe woorde, jy is nie goed genoeg nie, kyk hoe lelik is jy, kyk hoe groot is jy, kyk hoe dit, kyk hoe dat. Ek wil vandag vir jou sê, jy moet dit kant toe gooi, want jy is vanmôre 'n lewende hoentjie in die hande van die Here. God wil jou seën, God wil jou salf, maar jy moet laat gaan wat was. Jy moet gister laat gaan, as jy gister nie kan laat gaan nie, gaan jy nie 'n toekoms kan hê nie. Jy moet laat gaan wat was. Jy moet jou hartseer, jou verlede probeer laat gaan, jy moet jou bitterheid laat gaan, jy moet jou woede laat gaan, jy moet jou onvergewensgesindheid laat gaan, as jy het nie laat gaan nie, gaan jy nie by sukses uitkom nie. So mense het my baie seer gemaak, en my baie te nagekom die laaste tyd in my lewe, baie. En die ergste is, ek sê gestaan vir my broer, praat met hom, ek sê, die hartseer is, dis een ding as jou vyande iets sê, dit verwag jy, maar as jou vriende dit doen, as jou familie dit doen, maak het seer. Is het so? Dit is seer nie. Maar ek wil vir jou een ding sê, ek gaan nie daarby vastbyt nie. Hierdie jaar, laat gaan ek dit ook. Hierdie jaar is die jaar van die kinders van die Here, ek sê dit weer, sê amen. Is die jaar van die kinders van die Here, sê vanmôre, dit is my jaar. Dit is my jaar. Dit is ons jaar.
Dis my gesin se jaar. Dis my verhouding se jaar. Dis in totaal is het ons gemeente se jaar. Jy moet het glo, jy moet het vat. Doen werk, maak werk af van vandag af. En weet, verlede is verby. Wat sê, Hakuna Matata, put the past in the behind. Sit die verlede daar, los dit, reik uit na wat voor is, strek jou uit na wat voor is, want dis waar die oorwinning lê. God gaan ons seën, God gaan ons salf, want ons is nou maar eenmaal die geseëndes van die Here, sê het saam met my, ons is nou maar eenmaal die geseëndes van die Here. As God vir ons is, wie sal teen ons wees? As God seën, wie gaan keer? As God saam met ons is, moet die vijand maar begin bewe. Hy moet maar bewe, papa, hy moet bewe, want God is met ons. Ons nie vanmorgen hy kleintje wawaikies nie, ook hy doberman pinscherkies nie, ons is vanmorgen groot honde in die hand van die Here. En God gaan ons gebruik, en God gaan ons krachtig met sy kracht aandoen, met sy heerlijkheid. Mag die Here u seën, mag die Here u salf, en weet vanmorgen, een levendige hond is beter as een dooie leeuw. Ek is bereid om een levende hond vir die Here te wees. Kom ons gee die Here eer, prys sy naam.